Goeiemôre. Ek wil julle vanoggend net bekendstel aan een van ons nuutste basters of toevoegings tot ons wit pakket in die weste. P2565WB. Monag 9, nuwe tegnologie, dubbelgeen. Se baster wat uitstekend wat ons geoogmerk het vir die droë weste, maar ook so die watertafels. Hy het hom gekom tot waar hy nou is, huidiglik binne in die droë weste konsep. Soos julle kan sien, ontstaan hier so huidiglik in 5 voet rye 'n gemiddelde stand van 23000. Uitstekende meerkoppigheid, seker een van die basters wat die hoogste produktiewe spruit het. Produktiewe spruit het, soos ons hier kan sien. Ek sê ons staan op 22000 5 voet rye. 2 koppe op die hoofstam, baie gelyk. Nie 'n tipiese plant wat vir jou 16, 18 rye gaan gee soos 2865 nie, maar baie lang koppe, baie gelyk. Wat vir my opvallend is, is sy continuity, sy eenvormigheid op produktiewe spruite. Daar's konstant koppe op die spruite. Dis nie 'n plant wat baie hoog groei nie. Dis vir my 'n plant wat baie aanvaarbare lengte en biomassa gee. Graangewys, as jy kan nader kom, dis 'n typiese wit graan, maar wat ek van hou in sy kwaliteit, en dit kom in sy graankwaliteit en stroopkwaliteit uit, hy het hierdie typiese blinkpitte tussen die rye. Staanvermoe, geen probleme met staanvermoe huidiglik nie. Ek dink die groot uitdaging is, ek dink ons moet sy potensiaal op hoër potensiale regtig ontgin. Ondervinding het vir my die laaste seisoen gewys waar daar goeie bemesting was, goeie vog, kan jy op elke spruit meer koppigheid toon. Iets wat opvallend hier is op sy addisionele 2 spruite het hy probeer om sy meer koppigheid uiting te gee. Ek dink die vog of bemesting het gesorg dat dit nie later plaasgevind het nie. Maar andersins, 'n goeie westepabaster, goeie blaareienskappe. Baie mense verwar hom en dink dat dit 'n stikstoftekort is. Onthou, die baster het dwarsteer sy groei siklus, vegetatiewe groei stadiums het hy 'n baie ligte kleur in sy blaar. En baie ouens sê maar hulle hou nie daarvan nie, maar dis geneties van hom. So moenie vir dit verwar met stikstoftekorte nie. Dis 'n plant wat net 'n baie ligter kleur het as die res van die basters in die mark.